Gister ry ek. Ek ry gister van die strand af Citrusdal toe. Sommer net ek. Toe ek deur Stellenbosch ry, besluit ek op die ingewing van die oomblik, dat aangesien dit 'n nuwe jaar is, en ek hierdie jaar niet wil dink, niet wil luister, niet wil praat en niet wil doen, ry ek 'n slag 'n ander pad. Gouda om. Ek jaag nie. Ry lekker rustig en neem waar so ver as wat ek gaan, terwyl ek na musiek luister. Goeie musiek. So 'n bietjie Duitse musiek. Dit laat my dink aan daai tyd toe ek 'n jong meisie was en Louis my aan die Duitse kultuur bekend gestel het. Vandag fladder die skoenlapper steeds as ek hierna luister en ek voel weer jonk, vry en verlief. Hierdie pad het ek al so baie gery toe ek nog skool gehou het in die Parel. Ek het elke draai en elke gat geken. Nou is die pad nuut en wyd. Tog bly sommige dinge dieselfde, terwyl ander verander. Die stank van die leerlooiery by Wellington is lankal nie meer daar nie. Ons kinders het altyd mekaar die skuld gegee wanneer ons daar verby gery het. Die wind waai nog steeds by Voëlvlei-dam verby, tot anderkant Gouda. Die klomp windlaaiers by Gouda is ook vir my 'n nuutjie. Nou dink ek, kan mens maar 'n niks werd stukkie grond koop. Solank die wind waai en die windwaaiers loop, kan jy met wind boer. Gouda. Wie in ons kontry kan nie 'n storie vertel van Gouda nie. Of dit nou 'n veeveiling was, en of die manne na 'n rugbywedstryd net gou hulle dors gaan les het by die hotel, 'n storie sal jy hê. Selfs Gert Vloknel het blykbaar 'n draai daar gemaak. Toe ry ek by Saron verby. 2 rastas soek 'n lift Kaap toe. Hoekom sou ons as kind altyd gesê het? Ek is nie van hier rond nie, ek is van Saron. Soos ek deur Halfmanshof ry, soek my oë die tekens van die ou kronkelpaadjie al tussen die plase deur, voordat die nuwe reguitpad gebou is. Hier by Halfmanshof het die pad so tussen die huise deurgeloop, dat as jy nie jou draai mooi gevat het nie, kon jy oom Boeta Immelman se huis se hoek meegeneem het, of dan binne in die sitkamer beland het. By die afdraai na Voorberg gevangenis, val dit my op hoe mooi hulle nou die ingang gemaak het. Hoewel die gebouwe seker 5 kilometer verder, amper daar teen die berg is. Dit skiet deur my gedagtes. Wanneer jy hier afdraai, en weet is die laaste keer in dalk baie jare, sien jy dan ooit die mooi raak? Of is dit om jou angstigheid rustiger te maak? Of is dit bloot maar net die tuinier van die gevangenis wat dit so mooi hou? Dalk het hy die liefde by sy ma of sy pa of sy ouma gekry. Dankie meneer die tuinier. Ons sien dit raak en waardeer dit. Portewil. Ek betree nou Nathaniel se heimat. Ons het altyd hier atletiek gedoen. Dit het verander. Ons Stilhou Kafee is nie meer daar nie. Die groot pastorie is nou 'n gastehuis met 'n Coca-Cola rooi sambrele op die voorstoep en 'n stukkie tuin. Orals loer 'n bordjie uit met B&B. By die stopstraat in die middel van die dorp hou ek langs 'n trekker en 'n waastil. Die werkers en die bestuurder van die trekker, of soos ons nou altyd gesê het, die trekkerdrywer, het koningsblou T-hemde aan en agterop staan geskrywe: Op die plaas dien ons die Here. Die huis met die pragtige roostuin kon ek nie vind nie. Die roostuin is weg. Met die watervalbordjie na regs groet ek vir Portewil. Toe is dit saailande op saailande. Hier het die vissers gebly. Daar is die grobbelaar se geslagte lange klipfontein. Dis die van die Merwes, die Langevelds. Die Gaanse se dam is leeg. Dol leeg. Die tante het dons toe wys en kussings gemaak. Pikkenierskloof pas is nuut.
Die uitsig is asemrowend, al is dit droog en vaal. O, wyd lê die vlaktes en ver. Ek draai af op die paleisheuwelpad. So tussen die van Sail se perskes en wingerde deur kom ek by my bestemming. Jansekraal. Hier het my sussie haar 3 kinders grootgemaak en hard gewerk. Ons drink tee uit mooi koppies op die gesellige stoep. Die lowergroentuin is goed vir my siel. Ek is so bly, sy lyk beter vandag.